Hartelijke goeienaand hier vanaf die stadshal op Nelstroom. Die zetel van die leider van die conservatieve partij, Dr. André Sternig. Een driehoekige strijd tussen die kiesafdeling gevecht, tussen Dr. Sternig, en nog een rechtse leider, die leider van die Herstigte Nationale Partij, meneer Jaap Marais, en meneer François van der Merwe van die Nationale Partij. In die vorige verkiesing in 1987, het Dr. Sternig die zetel met een meerderheid van 2375 bouw, en hy glo om die meerderheid te verhoog. Die kiesbeampte, meneer Van Heerden, is nou gereed met die uitslag. Meneer Van Heerden, asseblief. Ek, François Alwyn Van Heerden, kiesbeampte vir die kiesafdeling Waterberg, verklaar hierby dat ek ooreenkomstig die kieswet 1979 die uitslag van die stemming vir die gemelde kiesafdeling vastgestel het en dat stemme soos volg uitgebring is. Marais, J.A., H.N.P., 1015 Van der Merwe ZF NP 4756 Treurnig AP Conservatieve Partij 8746 Goed, die uitslag dan daar. Die meerderheid van Dr. Sternig is 3990. Ja! En die stempresentatie was 77,3%. Kijk of ons vinnig onderhoud met meneer Jaap Marais van die ANP kan kry. Meneer Marais, asseblief. Meneer Marais, die uitslag van die ANP. Is daar nog in die stadium bestaansreg vir die ANP? Is die groot vraag wat nou gevra moet word? Wel, die verkiesingsuitslag oor die algemeen skep 'n hele nuwe politieke situasie in Suid-Afrika. Dit is baie duidelik dat met die samenwerking wat daar gekom het aan die linkerkant, het daar 'n vaart is daar aan die linkerkant se politiek gekom, wat die opkoms aan die rechterkant baie gestrem het. Daar sal waarskynlik aan die rechterkant verwikkelings moet intree wat 'n nuwe situasie kan skep. Ek het geen twyfel dat die rol van die ANP hoegenaam nie uitgedien is nie. In die nuwe situasie sal daar waarskynlik in die, as die regering aangaan met die planne wat hy aangekondig het, politieke situasie ontstaan wat waarskynlik die parlementêre rol van die regse politiek ook sal aantas. En in daardie sin, dink ek, gaan die rol van die politieke partij aan die regterkant al hoe meer sinvol word. Goed, dankie meneer Jaap Marais. En met die nuus dan terug na die atelier in Johannesburg.